Goeienaand broeders en susters. Ons Here dankbaar dat ons vanaand hier bymekaar kan wees en dat ons die Here weer mag loof en prys, dat ons sy naam weer mag aanroep as gemeente. Die afkondigings, die offergawes is vir die liefdesdiens, die blou sakkie en die silwer sakkie is vir die instandhouding van die erediens. Ons gaan na die woord en die seën groet. Saam sing Psalm 25 vers 2 wat ons vanoggend ook saam gesing het, sing ons vanaand weer saam as erkentenis van God se woord wat aan ons gegee word, wat ons lei en rig ook deur hierdie lewe. Psalm 25, ons sing vooraf die tweede vers. Saam sing uit Psalm 33 uit. Ons sing vers 1, 5 en 6. Die Here se raad word nooit gekeer nie en dit sal bestaan in ewigheid. En so sien ons ook in die geskiedenis na tydens Christus se tydperk in die graf en na sy opstanding sien ons die werklike poging van die Satan om die raad van die Here te keer, om die opstanding van die Here te keer. Teen sy besluit is geen verweer nie. Bestendig duur dit vir altyd. Psalm 33, ons loof die Here met verse 1, 5 en 6 na die wotum en die seën groet. Ons hulp is in die naam van die Here. Hy het die hemel en die aarde gemaak. Hy laat vaar nooit die werke van sy hande nie, maar hy sal getrou bly tot in ewigheid. Amen. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, genade vir julle en vrede van God onse Vader en die Here Jesus Christus in die volle gemeenskap met die Heilige Gees. Amen. Oh,
Hemelse Vader, hoe hoog is ons nie geëer nie. En hoe salig is ons nie. Want U is ons Here. U is ons erfenis. U bewerk ons erfenis. En in U is ons erfenis vas. Dit is heerlik, Here. En wat 'n eer het ons nie te beurt geval nie. Ons is nie uit eie keuse nie. Nie gedryf deur menslike natuur nie, maar deur U keuse en deur gedryf deur U Gees is U ons God. En mag ons deel in die heerlikheid wat U Seun Jesus Christus ook vir ons verwerf het. En nog meer as dit, Here, het ons vanoggend gehoor hoe heerlik is dit dat U Uself aan ons bekend maak, U Uself aan ons openbaar. Dat ons mag weet wie is ons God. Dat ons mag weet hoekom is U ons God. Deur Christus se wil, deur Christus se genade alleen. En om U te eer vir hierdie eerbare uitverkiesing is ons vanaand vir die tweede keer hier by mekaar. Hou ons weer erediens. Sodat ons ons gedagtes mag fokus. Sodat ons ons harte op U mag rig, Here. En ons is hier omdat ons U leringe en U woord brood nodig het. Want die regte pad wat U wil hê ons moet loop, die ken ons nie van harte nie. Dit ken ons nie deur ons natuur nie. En ons vra, Here, leer ons hierdie weg. U Seun is die weg, U Seun is die waarheid en U Seun is die lewe. Openbaar U Seun vanaand weer aan ons in Sy werk. En stuur die Gees sodat ons kan reageer op Sy verlossingswerk. Ons bid, Here, vir die verspreiding van die evangelie. Daar is soveel elemente wat teenwerk, teen prediking. Ons drie grootste vyande, ons eie sondige natuur, die wêreld en die Satan, span so kragte saam om die verkondiging van die woord te demp en weg te neem. Ons sien in die wêreld brand daar 'n vlam van haat teen U waarheid en teen U weg. 'n Plan wat gesmee word in haat om U koningskap af te gooi en U Seun van sy mag te ontsê, om die verkondiging van die woord te blok, uit te doof, te verdraai, solank ons net nie die waarheid glo nie. Ons bid, Here, dat U kerk oor die wêreld heen sal vashou aan die manier alleen waarop U Uself in U woord aan ons openbaar. Gee dat ons 'n liefde daarvoor mag hê en dat ons dit vir waarheid sal aanvaar. En dat daar geen alternatiewe weg is nie, daar is geen alternatiewe waarheid nie. Slegs U woord is waar, Here, en slegs U woord leef vir ons wysheid. En ons dankie dat ons U deur hierdie absolute voldoende bron mag ken. Daar is niks kort aan die woord nie. Daar is niks te veel aan die woord nie. Presies hoe U dit wou gehad het, so het ons dit. En so gaan die geskiedenis ook vanaand weer vir ons oop. Versterk ons geloof deur die prediking en gee dat ons die prediking in ons lewe sal uitdra. Dat dit nie hier sal agterbly nie, maar dat ons hele lewe erediens sal wees, lewend sal wees, tot U eer sal wees. In Christus se naam bid ons dit. Amen. Ons gaan saam sing ter voorbereiding Psalm 36.
Ons sing verse 1 en verse 3. Die boosheid van die bose man. My diepste hart getuig daarvan dat God se vrees uit sy oë is. Hy sal sy snode wan bedryf. Hy verskoon tog dat God se vrees uit sy oë is. Hy vlei homself, met ander woorde hy oortuig homself in kwaad verstyf dat God sy snode, sy eintlik sy lelike, sy wanbedryf wat absoluut teen God indruis vir altyd sal gedoem, met ander woorde vir altyd sal toelaat. Bedrog en onreg is sy woord en hy gaan in sy onwysheid voort en vrees geen bose handel. Dan sien ons hierdie planne, hy maak by nag sy planne reg. Planne wat gemaak word om die evangelie van die Here te kelder, om die evangelie van die Here te blus. En kom dan op sondags weg om in sy kwaad te wandel. Psalm 36 verse 1 en verse 3 ten as voorbereiding vir die woordverkondiging. Saam lees vanuit die woord van die Here uit Matteus 27 uit. Ons gaan verder fokus op die geskiedenis rakende die kruisiging van Christus en die opstanding van Christus en al die gebeurtenisse wat rondom dit en na dit plaasgevind het. Matteus 27 vers 62 tot 28 vers 15. Nou gaan ons fokus kom uit Matteus 27 vers 64, dan uit hoofstuk 28 vers 6, 13 en 15. Die volgende dag, met ander woorde, dit is nou die Saterdag waarvan ons praat hierso. Dit is die dag na voorbereidingsdag, na die viering van die Pascha, vir die voorbereiding van die Pascha, dis Vrydag. Het die leierpriesters en die fariseers by Pilatus byeengekom en gesê, Meneer, ons het onthou toe hy nog geleef het, het daar die bedrieër, verskriklik hoe hulle oor Christus praat, het daar die bedrieër gesê, na 3 dae sal ek weer opgewek word. Beveel dan dat die graf tot op die 3de dag beveilig word, sodat sy disippels hom nie gaan steel en vir die volk sê, hy is opgewek uit die dood nie. Die laaste dwaling sal erger wees as die eerste.
Pilatus het vir hulle gesê, julle kry 'n wag van soldate, gaan beveilig die graf, soos julle goeddink. Hulle het toe gegaan en die graf beveilig deur die klip te verseël en die wagte daar te plaas. Na die Sabbat, met ander woorde, dit is nou die Sondag, teen dagbreek op die eerste dag van die week, het Maria Magdalena en die ander Maria gegaan om na die graf te kyk. Skielik was daar 'n groot aardbewing, want 'n engel van die Here het uit die hemel neergedaal, nader gegaan, die steen weggerol en daarop gaan sit. Sy voorkoms was soos weerlig en sy klere wit soos sneeu. Uit vrees vir hom het die wat die graf bewaak gebewe en soos dooies geword. Toe antwoord die engel die vroue en sê, moenie langer bang wees nie, want ek weet julle soek Jesus die gekruisigde. Hy is nie hier nie, want hy is opgewek. Soos hy gesê het, kom kyk na die plek waar hy gelê het, en haas julle en gaan sê vir sy disippels, hy is opgewek uit die dood. Kyk, hy gaan voor julle uit na Galilea, daar sal julle hom sien, dit het ek vir julle gesê. Met vrees en groot blydskap het hulle haastig van die graf al weggegaan en gehardloop om die boodskap aan sy disippels oor te dra. Onverwags het Jesus hulle tegemoet gekom en gesê, gegroet. Hulle gaan toe nader, gryp sy voete en aanbid hom. Daarop sê Jesus vir hulle, moenie langer bang wees nie. Gaan sê vir my broers dat hulle na Galilea moet gaan, daar sal hulle my sien. Terwyl die vrou op pad was, het enkele van die wagte na die stad gegaan en alles wat gebeur het aan die leierpriesters berig. Die leierpriesters het toe met die familiehoofde by mekaar gekom en 'n besluit geneem om 'n groot som geld aan die soldate te gee met die opdrag, sê, sy disippels het in die nag gekom en hom gesteel terwyl ons geslaap het en as die prokurator, dit is Pilatus, daarvan te hore kom, sal ons hom geruststel en sorg dat hy nie in die moeilikheid beland nie. Hulle het die geld toegeneem en gemaak soos hulle voorgesê is. Hierdie storie word tot vandag toe onder die Jode versprei. Dan lees ons vers 64, beveel dan dat die graf tot op die derde dag beveilig word, sodat sy disippels hom nie gaan steel en vir die volk sê, hy is opgewek uit die dood nie. Die laaste dwaling sal erger wees as die eerste. Dan hoofstuk 28, die 6de vers, hy is nie hier nie, want hy is opgewek, soos hy gesê het. En dan vers 13 lees ons, hulle het die soldate die geld gegee met die opdrag, sê sy disippels het in die nag gekom en hom gesteel terwyl ons geslaap het. Vers 15, hierdie storie word tot vandag toe onder die Jode versprei. Geliefde kerk van ons Here Jesus Christus, hoekom glo jy in die opstanding van Christus? Dink dalk mooi by jouself, is dit medies werklik moontlik dat iemand wat dood was, weer lewendig kan word? Dit is wetenskaplik moontlik. In die geval is daar slegs twee moontlikhede, of die persoon was nooit werklik dood nie, die medische tegnologie in die tyd van Christus was glad nie so ver gevorderd soos vandag nie. Hulle het moontlik gedink hy is dood, maar hulle het nie al die prosesse gevolg soos wat daar vandag gevolg word om iemand amptelik dood te verklaar nie. Mense kon maklik 'n fout begaan het. Hulle het dalk gedink hy is dood, maar hy het slegs sy bewussyn verloor. Maar om as medies verklaarde dooie mens weer lewendig te word, is dit 'n bietjie ver gesog nie. Daarom is die tweede moontlikheid van Christus se opstandingsgebeure dalk die mees waarskynlike verduideliking. Die kerk het 'n leuen deur die eeue heen versprei dat Christus opgestaan het. Hy het nie eintlik opgestaan nie. En so verklaar die ateïsme dit ook. Christendom is die mees suksesvolle leuen wat nog ooit in die geskiedenis van die wêreld posgevat het. Wat is ons as gelowiges se antwoord op hierdie sake wanneer ons sit by die skool, by die universiteit, die werk, tussen die vriendekring hoor, wanneer ons met sulke aanvalle gekonfronteer word? Moet ons weer die vraag vra, hoekom glo ons in die
fisiese, liggaamlike en geestelike opstanding van Jesus Christus. Trek ons terug, want ons weet nie wat om te sê nie. Hoe oortuig ek hierdie mense met hierdie vreeslike mediese sieninge en wetenskaplike verklaringe? Hierdie mense wat hierdie aanvalle loods, hoe antwoord ek hulle? In die gedeelte wat ons saam gelees het, broer en suster, in vers 15, sien ons eindelijk die teenoorgestelde leuen wat tot vandag toe nog bestaan. 'N Groepie priesters en skrifgeleerders dink 'n leuen uit. En hierdie leuen baan die weg vir die opkomst van ongeloof. Die leuen wat hier versprei word, is die opkomst van ateïsme, broer en suster. Dis die opkomst van die totale verwerping van die geloof. Die wêreldse aanslag teen die oorwinning van Christus is so oud soos die geskiedenis van die opstanding self, letterlik so oud. En ons sien, ons hoef nie te vrees die broer en suster. Ons hoef nie te wonder wat gaan ons antwoord nie. God kom antwoord self. God kom praat self, ook weer vanaand, wanneer ons die sekerheid kry, Christus het opgestaan. Geliefdes, ek verkondig aan julle die wêreldse eerste aanslag teen die verkondiging van Christus se oorwinning. Die wêreld vrees die woord van Christus se oorwinning. Ons sien dit in die optrede van die skrifgeleerdes en die priesters. Omdat hulle dit vrees, verdraai hulle die woord van Christus se oorwinning. Maar teen dit alles, teen die wêreldse poging, kom voorsien God die woord van Christus se oorwinning. Nou die 40 dae na Christus se opstanding gaan eintlik vinnig verby in die Bybelse geskiedenis. Ons kry nie vreeslik diep insaag daaroor nie. Hier en daar word daar 'n paar gebeurtenisse uitgelig tussen die opstanding en die hemelvaart. Dit wat wel opgeteken staan, moet ons van kennis neem, aangesien dit die laaste opdragte is wat Christus aan sy kerk gee voordat hy fisies opvaar hemel toe. Hierdie laaste opdragte gee aan ons as kerk die rede vir ons bestaan, die rede waarom ons vanaand hier is, terwyl ons wag op die wederkoms van Christus. Nou in die geskiedenis wat ons behandel het, sien ons dat die stof rakende die koms van Christus nog nie heeltemal gaan lê het nie. Die Satan en sy magte bly voortdurend werk. Hulle is voortdurend besig met een doel, om die oorwinning van Christus ongedaan te maak, om dit teen te gaan. Ons is heeltemal bewus van die geweldige aanslag wat Christus deur sy lewe, maar veral in die kruis moes verduur. Nie net moes hy die totale sonde las van die menslike natuur, my en jou se sonde dra nie, maar hy moes ook die totale aanslag van die Satan teenstaan. 3 ure is het duisternis, en die Satan val hom aan in al sy mag. Maar nou sien ons selfs 'n verdere moment, hoe die Satan selfs na die kruisiging nog steeds voortwoed. Hy gaan lê nie. Die bewaking by die graf en die leuen wat versprei word rakende Christus se opstanding was nie sommer net menslike optrede nie. Dit was bloose planne gerig op Christus. Dit was bose planne wat gerig is om die kerk van Christus te mislei. So sien ons hoe Openbaring 12 aansluit by die gebeure toe Christus in die graf was en nadat Christus opgestaan het en opgevaar het. In vers 17 van Openbaring 12 lees ons, die draak was woedend vir die vrou en het weggegaan om oorlog te voer teen die res van haar nageslag wat die gebooie van God nakom en vashou aan die getuienis wat Jesus gelewer het. Die Satan sit sy oorlog voort nog voordat Christus eers opgestaan het, want hy weet Christus gaan opstaan. Hy weet wat is die toekoms. Die vrou is natuurlik die kerk en haar nakomelinge is ons wat die geloof wil die Here van die Here wil bewaar en wat die Here liefhet. Hierdie oorlog van die draak teen die kerk begin al reeds die 7de dag. Die dag toe Christus in die graf was.
vanaf Matteus 27 vers 62 lees ons dan van hierdie bose planne om die oorwinningswerk van Christus te probeer teengaan, te probeer keer. Die Fariseërs en 'n paar van die priesterleiers, die priesterhoofde, die Sanhedrin soos wat hulle bekend gestaan het, die toppriesters. Onthou die woorde wat Christus in Johannes 2 vers 19 gesê het. Jesus het hulle geantwoord, breek hierdie tempel af en binne 3 dae sal ek dit opbou. Hulle onthou, Christus het gesê dat hy die derde dag gaan opstaan uit die dood uit. Nou is hulle bang dat die disipels sy liggaam gaan kom steel, sodat hulle wat die disipels is, sy leuen kan verkondig. En dit terwyl die disipels eintlik verslae is, vreesbevange is, want die disipels weet net so min wat aangaan soos hulle. Eers na die opstanding lees ons in Lukas 24 vers 45 dat Christus sy disipels se oë oopgemaak het sodat hulle die skrifte kon verstaan. Toch sien ons 'n ander saak hierso. As hierdie dan so 'n verregaande saak was, hoekom was die skrifgeleerdes so bang dat dit moet gebeur? Die goddelose wêreld vrees die woord van Christus rakende sy opstanding, 'n vrees, 'n ongeloof wat aangeblaas word deur die Satan self wat die wêreld dryf om dit teen te staan. Dit mag nie gebeur nie. En dit die leer van Christus so groot leuen was, waarom vra die Fariseërs en priesters dat die graf bewaak moet word? As dit so belaglik was, waarom dan die vrees dat hierdie woorde van die disipels rakende Christus opstanding enigstens effek gaan hê? Want die Satan weet wat die effek dit gaan hê. Die eerste poging van die Satan sien ons dan om die opstanding van Christus te keer, vind hier plaas. Die Satan weet waar dit gaan. Indien Christus se opstaan, sal sy finale nekslag toegedien word. Dan word hy wat die Satan is, gebind tot met die wederkoms van Christus, dan word sy werk beperk, sy aanvalle word beperk. So kom die werk van die Satan na vore in die wêreld, dat hy die vrees van die priesters en die Fariseërs gebruik om sy bose planne mee uit te voer. Wat verder interessant is, broer en suster, hierdie sake word nou gereël op die sewende dag. Die Sabbat wat op hierdie tydstip nog geld het, die sewende dag Sabbat. Christus het nog nie opgestaan nie, hy is nog nie verval nie. Terwyl Christus die Sabbat volbring deur te rus op die sewende dag van sy herskepingswerk, rus die bose nie. Die bose werk op hierdie dag van die Here. 'N dag waarop die Here geëer moet word, is 'n dag waarop die aanval teen die Here voortduur. Die priesters en die Fariseërs se versoek by Pilatus op die Sabbat is in skrille kontras met die Sabbatsopdrag in die 10 gebooie, gedenk die Sabbatdag deur dit heilig te hou. Onthou, eers met die opstanding verskuif die Sabbat na die eerste dag van die week toe, na die Sondag toe. Want dit is die merkteken van Christus se oorwinning. Op die sewende dag rus hy nog, is daar nog aanslae, is daar nog aanvalle teen sy verlossingswerk. Die sogenaamde kerk van die Ou Testament werk in volle krag om die opstanding van die Messias teen te gaan. Sogenaamde kerk. Hierdie Fariseërs en priesters verblind hulle self in hulle eie magsug. Hulle dink hulle is reg. Maar so gaan hulle teen die wil van die Here in. En hulle is drywend. Hulle het 'n doel en hulle het 'n missie. Hulle gaan hierdie saak keer. Hulle gaan dit smoor in die kiem. In plaas daarvan dat hulle as die volk van God die werk van die Messias verkondig en dit bevorder, vrees hulle hulle eie ondergang. Want as hierdie Jesus moet opstaan, dan sou dit vir hulle werklike verleentheid wees, sou dit nie. So bang is hulle dat die evangelie gaan posvat, dat hulle weer eens die wêreldlike regter, Pilatus, by hierdie saak kom betrek. Nou is die werktuie van die Satan goed aan die werk, broer en suster. In Openbaring word hy benoem die dier uit die aarde en die dier uit die see, die valse profeet in die sondige wêreld wat kragte saamspan teen Christus om sy verlossingswerk teen te staan. Hulle wil dit finaal vernietig.
En hulle wil finaal hom uit die geskiedenis van die wêreld uit wegwis. Hulle wil hom kanselleer uit die geskiedenis uit. Pilatus gee toe tot hulle eise, nie dat hy vreeslik eintlik omgegee daaroor nie. In sy antwoord wat hy aan die fariseërs gee, sien ons hier is eintlik 'n saak wat hom pla nie, maar tog werk hy saam. Die graf mag bewaar word tot die derde dag toe. As hy die vierde dag opstaan, was hy in elk geval teen dit wat hy gesê het. Die fariseërs en die priesters is maar net bekommerd tot by die derde dag. Dit is die tweede aanslag van die Satan om die opstanding van Christus te keer. Interessant, broer en suster, wanneer ons die wêreldse vrese rakende die opstanding van Christus bemerk. Die wêreldse vrees dat dit tog per ongeluk waar kan wees. As dit so belaglik is, hoekom span die wêreld soveel kragte in om dit teen te staan? Die oorwinning wat Christus behaal het met sy kruisiging en opstanding is 'n werklike bedreiging vir die wêreld. Psalm 2 vers 2: Die konings van die aarde neem stelling in en die heersers span saam teen die Here en sy gesalfde. Ons sien dit tot vandag toe nog uitspeel. En daarom is die volgende stap van die priesters vir ons van nog groter belang in die plan van die Satan om die opstanding van Christus teen te werk. Die oorwinning van Christus was vir die bose 'n dodelike pil om te sluk, maar hulle gee nie op nie. Die wêreld verdraai die woord rakende Christus se oorwinning. Vanuit die teks is dit natuurlik duidelik en is logies dat hierdie bose plan om die graf te bewaak en toe te sluit nie werk nie. Die almag van die Here skitter in hierdie gebeure. Die bose kon Christus in die graf nie hou nie. Dit is 'n besondere bewys van die betekenis van Christus se opstanding. Niks kon hom in die graf hou nie. Hy staan op die derde dag op uit die dood, soos wat hy self verkondig het in Johannes 2 vers 19. Die graf wat verseël en beveilig word, die reuse klip voor die graf, die wagte wat daar gesien, wat daar geplaas is. Niks word ontsien om hierdie oomblik te keer nie. Nou lees ons in Matteus 28 vers 2, skielik was daar 'n groot aardbewing, want 'n engel van die Here het uit die hemel neergegaan, die steen weggerol en daarop gaan sit. Christus staan op. In sy volle heerlikheid, in sy menswees en in sy godheid word hy opgewek. En interessant genoeg, ten aanskoue van die wagte, hulle sien wat gebeur. Hulle sien die opstanding, hulle beleef die opstanding fisies, hierdie Romeinse wagte. In wese kan ons sê, was hierdie wagte dus die eerste ooggetuies gewees van 'n gebeurtenis wat die geskiedenis van die wêreld totaal al verander het. Die wêreld aanskou die opstanding fisies voor hulle oë, maar hulle glo nog steeds nie daarin nie. Hoe moet ons iemand oortuig, broer en suster? Ons kan nie oortuig nie. Die wêreld sien dit op daai oomblik, hulle glo dit nie. Ons verkondig net, ons getuig, ons oortuig nie. Hoekom? Want die Satan gee nie boedel oor nie. Maar sy aanval op die evangelie word verskerp toe hy sien dat hierdie plan nie gewerk het nie, toe verander hy die taktiek. Hy kon Christus in sy oorwinningswerk nie keer nie. Maar nou sal die verkondiging van Christus se oorwinningswerk tot met sy wederkoms geteken word. In plaas daarvan die fariseërs en die priesters luister na die eerste handse getuienisse in hulle self bekeer. Baie interessant, ons lees nêrens dat die fariseërs en die priesters die geskiedenis, die getuienis van die wagte as onsin afgemaak het nie. Hulle sê nie dit is onwaar nie. Hulle ontken ook nie dat hy opgestaan het, inteendeel, dit wil voorkom asof hulle dit erken. Asof hulle besef, maar hierdie persoon, hierdie Jesus, het opgestaan. En dit is die beste triek wat die Satan het. Die werk van Christus word nie ontken nie, dit word verdraai. Baie maklik, soos wat hy in die paradys ook gedoen het. Die wagte word omgekoop om 'n storie te versprei. Christus se liggaam is gesteel want hulle het geslaap.
So kan die fariseërs en die priesters daarom nou trots wees op hulle poging om hierdie Jesus Christus altyd stil te maak, om die evangelie vir altyd te keer. Dit is hoekom die graf leeg is, hy is 'n steel, die eenvoudige verklaring. Nou kan ons aangaan. Die bedreiging is weg. Hierdie leuen het net pos gevat onder die Jode en die broer en suster. Hierdie leuen gaan in werklikheid die hele wêreld in. Miskien verskil die inhoud van die leuen, maar die doel van die leuen, die aanslag teen ware woordverkondiging, bly nog dieselfde tot vandag toe. En dit word nog steeds verdra, ons het gehoor, Christus het nie liggaamlik opgestaan nie. Hy kon miskien geestelik opgestaan het. En so hoor ons uit die mond van sogenaamde teoloë, die sogenaamde kerk, die Satan gebruik nog steeds die geestelike leiers om 'n leuen rakende Christus verlossingswerk te versprei. Daar word 'n meer verdraagsame teorie verkondig. As Christus vir jou opgestaan het, as jy daarin wil glo, was dit maar reg. Maar dit is nie 'n geskiedenisfeit nie. Dit is eintlik maar 'n storie, 'n fabel. Hierdie leuen word gebruik om die wêreldse afkeer en die evangelie aan te blaas en natuurlik ook die kerk van Christus ons in die war te bring. Want vanuit die ateïsme hoor ons dan die wetenskaplike teenstand wat ons baie keer voel, maar hoe kan ek 'n antwoord daarop gee? Daar word sommer prontuit getuig dat die opstanding belaglik is. Iemand wat uit die doodheid opstaan. Geen intelligente mens in die 21ste eeu kan hierdie feeverhaal glo nie. Alhoewel hierdie mense kras in die geloof ingaan, kan ons as mense tog in ons eie swakheid, ons as gelowige mense, tog in ons eie swakheid ook nie help om te wonder, kon dit werklik gebeur het? Ons word nie gespaar teen die aanvalle van die Satan, nie, inteendeel broer en suster, die Satan se vizier is lynreg op die kruis van, op die kerk van Christus. Ons mag nooit dat die aanvalle van die wêreld in al sy volheid ons van die spoor afgooi nie. Daar het die wagte dit gesien en hulle het nie geglo nie. Ons kan vir die ongelowiges wat nie deel het in die uitverkiesing mediese feite bring, wetenskaplike sinne en somme maak, hulle sal dit nog steeds nie glo nie. Onthou die woorde van Petrus, wees nugter en waaksaam, want julle teenstander, die duiwel, loop rond se brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Die leuen rakende die opstanding van Christus is verskeurend, broer en suster. Hierdie leuen is gevaarlik, dit het al soveel gelowe gebreek. As daar geen opstanding van die dooies is nie, is Christus ook nie opgewek nie, en as Christus nie opgewek is nie, is ons verkondiging sinneloos en ook julle geloof sinneloos, skryf Paulus in 1 Korintiërs 15 vers 13. Dit het al in die tyd van Paulus gebeur, dat sogenaamde gelowiges begin verkondig het, dat Christus nie werklik opgestaan het nie, dat het 'n geestelike gebeurtenis was. Niks nie onder die son nie. Ware woordverkondiging sal altyd aangeval word, sal altyd afgekeer word, tot met die dag van die wederkoms, broer en suster. Maar so sal God toesien dat die leuen nie oorneem nie. So sal die leuen, die poorte van die doderyk, nie die kerk van Christus ooit oorweldig nie. Die lig skyn in die duisternis, en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. So het ons vanoggend ook gehoor in Johannes 1. God voorsien die woord, sodat ons in die lig van die opstanding van Christus mag lewe. Die poging van die Satan misluk ten volle. Christus staan op, en die leuen wat hy wou gehad het, moes posvat, word versprei, ja, maar het vat die pos oorals nie. Ons lees in vers 2 dat daar 'n engel neergedaal het en met Maria en Maria Magdalena gepraat het rakende die opstanding van Christus. Wel, hier sien ons so duidelik en so prakties hoe God letterlik die woord voorsien wat getuig van Christus opstanding. Daarna in vers 19 verskyn die woord self van hulle. Verskyn Christus self van hulle en hy verkondig aan hulle sy eie fisiese feitelike opstanding. Hulle het by sy voete neergeval en hulle het om aanbid.
God self voorsien dat die leuen deur die lig oorweldig word. Die gelowiges aanskou Christus en hulle glo. En ons het vanoggend Christus aanskou, broer en suster. Ons het hom aanskou toe hy as die woord oopgegaan het. Toe ons kon die prediking hoor. Toe ons die getuienis van hom kon lees. Nie net die twee vroue nie, maar die disippels aanskou Christus ook en hulle glo. Nadat Christus oor sy eie opstanding getuig het, stuur hy die apostels uit om die waarheid oor sy opstanding te gaan getuig. Die evangelie vat pos en deur die loop van die eeue heen versprei die verkondiging van Christus se verlossingswerk oor die hele wêreld heen. Nog steeds voorsien God ware verkondiging van sy evangelie. En nog steeds glo ons die woord soos dit daar staan. Broer en suster, dink net so prakties daaraan, as dit 'n leuen was, as die disippels sy liggaam gesteel het en dit gaan wegsteek het en 'n leuen verkondig het om hulle self te bevoordeel, hoekom op dese aarde sou hulle deur die marteling gegaan het waardeur hulle gegaan het? Wie sal sterf vir 'n leuen? Sal u sterf vir 'n leuen? Sal u gemartel word vir 'n leuen? Nee, broer en suster. Die disippels weet dat die geskiedenis is reg. Die Gees getuig saam met ons Gees, die geskiedenis is reg. Die genade van God het baie meer krag as die leuen van die dwaling. Ja, die teenstand van die Satan is vandag nog steeds sigbaar, soos wat dit sigbaar was in die tyd van die Fariseërs en die priesters, in die tyd van die Romeine. Vandag is dit sigbaar in die verligting van die wetenskap, kamstig. Ons taak, broer en suster, is om dit te verkondig, soos wat dit hier staan. Niks meer nie, niks minder nie. Soos wat hy dit deur sy Gees aan ons gee. Ons hoef niks by te voeg nie, ons hoef niks weg te neem nie, ons hoef niemand deur die voortreffelikheid van woorde te probeer oortuig nie. Ons glo deur die werk van die Gees. Ons verkondig op grond van die woord alleen. Dit is dwaasheid vir die wêreld. Nie net dwaasheid nie, dit is 'n struikelblok, dit is 'n haatlikheid vir die wêreld. Broers en susters, die wêreld haat die evangelie. Hulle sal alles in hulle vermoë doen tot vandag toe nog om dit uit te doof. Maar dit is ons vreugde. Die evangelie is ons geloof, dit is ons lewe, die rede hoekom ons hier kan opstaan en weggaan, die rede hoekom ons môreoggend kan wakker word want ons het die evangelie. Ons glo want die opstanding was werklik. En die opstanding is werklik omdat God self deur sy woord so getuig. Omdat die Gees self die waarheid in ons bewerk. Dit is genade, broer en suster. Dit is vreugde. Ons glo en daarom deel ek en jy in die oorwinningswerk van Jesus Christus. Deur sy genade alleen. Amen. Kom ons antwoord deur saam te sing uit Psalm 2. Ons sing die eerste en die derde vers. Durf jy dit waag om met my krag te twis? Sal nietige stof my gesag ontwring, sê die Here. Of weerstand bied aan wie almagtig is? Ons sien my toren verdwaaste sterweling. Vergees wil julle my ryksbestel weerstreef. Ek het my vors gesalf, wee wie om hoon, op Sion's berg van heiligheid omgeef, waar hy sal heers, in ewig sit en troon. Psalm 2 is natuurlik 'n profesie rakende die werk van Jesus Christus. En ons sien hoe hierdie profesie eintlik in sy volheid vervul word, hoe die wêreld Christus wil ontkroon, maar hoe die wêreld dit ook nooit sal regkry nie. Psalm 2 verse 1 en 3. Oh.
onse Vader wat in die hemele is. U almag is onbeperk en u wysheid is ondeurgrondelik. Die manier waarop u werk in hierdie wêreld is vir ons 'n wonder wat opreis voor ons oë. En ons mag dit sien. Ons mag dit sien deur die woord, deur die werk van die Gees. Ons mag dit beleef. En daarom mag ons dit ken, Here. U werk is Jesus Christus self wat die derde dag verrys het uit die graf uit. Opgestaan het en spyte van die wêreld en die Satan se herhaaldelike pogings om hom te verhoed in sy verlossingswerk. En so sien ons hoe die wêreld Christus probeer verhoed in sy wederkoms. Hoe die wêreld nog steeds hom wil ontsien en hom na die kroon te steek. En so weet ons, u wat in die hemele sit, u lag, u spot in werklikheid met hulle. Want wie is daar wat u werk ooit kan teenstaan? Wie is daar wat teen u almag kan opstaan? Geen mens, Here. Elke mens is maar 'n verdwaasde sterweling in u oë. Maar ons, deur die genade, ons is u uitverkore kinders, u geliefdes, wat deel in die verlossingswerk van Christus. Lei ons daarom, Here, in die pad van die geloof, dat ons hierdie geloof sal verkondig, dat ons dit sal uitleef aan broer en suster in die gemeente, aan vriend en aan vreemdeling. Ons hoef niemand te oortuig nie, Here. En ons dank U daarvoor, want U Gees alleen kan oortuig, U Gees alleen kan die muur van menslike verharding stikkend breek, deurbreek dat die evangelie mag skyn in die hart van die goddelose. En ons bid daarom, Here, vir die verspreiding van U woord. Gee dat die getal van U uitverkore kinders mag vol word. En dat ons sal meewerk daaraan as getroue diensknegte in u diens en in u koninkryk. Staan ons by in ons taak hierdie week in ons beroep en in ons roeping dat ons die beroep mag uitleef en ons werk doen en dit mag geniet want ons verheerlik u en dat ons in ons beroep ons roeping ook mag uitleef. Tot verkondiging van u heilige naam. In Christus se naam bid ons dit. Amen. Ons gaan ten slotte saam in skrifbruiming 15-7 of skrifbruiming 43, soos dit in die ou numering staan. Die bruiming van Openbaring 3 vers 17 tot 13 vers 3, 4 en 5. Omdat jy, dit is Christus se woorde aan die kerk, my woord bewaar het van my lyde en van my lydsaamheid, is ek jou ook 'n bewaarder in die uur van sware stryd. As die tye van besoeking oor die aarde en oor sy bewoners in die velste smarte kom, en elke mond sal verstom word wanneer dit gebeur, en dan hierdie besondere oproep, hierdie besondere belofte, sê Christus, ek kom gou, hou dan bestendig, hou vas as waarheid, wat my mond aan jou beloof, wees net waaksaam en laat niemand jou die eerkroon ooit ontroof. Skrifbruiming 15-7 of skrifbruiming 43 verse 3, 4 en 5. So
Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal sy aangesig oor julle laat skyn en julle genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor julle verhef en hy sal aan julle sy vrede gee. Amen. Geseënde week, broer en suster. Totsiens.